6 vers 9. En laat ons nie moeg word om goed te doen nie, wat op die regte tyd sal ons maak as ons nie verslap nie. Dag 6. Moenie moed opgee nie. Lewe was moeilik vir Josef. Sy moeder is dood toe sy klein boetie gebore is. Sy ouer broers het geweet dat hy hulle vader se gunsteling seun was en dit het hulle jaloers gemaak. Hulle was so kwaad dat hulle Josef byna vermoor het. Maar hulle het in plaas daarvan besluit om hom as 'n slaaf te verkoop. Toe hy by Potifar se huis aangekom het, was Josef hartseer, eensaam en bang. Elke dag het Josef egter vir God gevra om hom te help om 'n seun te wees. Hy het hard gewerk en probeer om 'n glimlag op sy gesig te hou en om vriendelik te wees met almal wat hy ontmoet het. Eendag het Potifar se vrou vir Josef gevra om iets verkeerd te doen. Hy het egter geweier om so 'n verkeerde ding te doen en daarom het Potifar se vrou leuns oor hom vertel en Potifar het hom tronk toe gestuur. Josef het nog steeds probeer om 'n seun verander te wees. Hy het die tronkbewaarders gehelp, na mense geluister wat hartseer en verward was. Eendag het Farao hulp nodig gehad om 'n paar snaakse drome te verstaan. Een van Farao se diensknegte het Josef in die tronk ontmoet. Hy het skielik onthou hoe Josef een van sy drome verduidelik het. Josef was dus na Farao gebring en God het hom gehelp om Farao se droom te verduidelik. Hy was so verheug met Josef se verduideliking om vir 'n groot hongersnood voor te berei, dat hy hom 'n groot regerder gemaak het. Josef het nie moed opgegee nie. Hy het aangehou om te kies om God te vertrou en ander te seën, selfs toe sy lewe baie hartseer en moeilik was. Uiteindelik het hy verstaan dat God 'n wonderlike plan uitgewerk het in sy lewe om hom te help om die mense van Egipte en sy hele familie te red. Dink oor 'n uitdaging in jou lewe. Hoe kan God jou help om 'n seën in daardie situasie te wees? Weet jy van iemand wat 'n moeilike tyd het? Hoe kan jy 'n seën en aanmoediging vir hulle wees? Wat is jou doel in die lewe? Wat kan jy elke dag doen om 'n stap nader te neem aan daardie doele? Jy kan 'n paar bladslaaie in 'n goeie boek lees, 'n Bybelstorie in jou eie woorde skryf, jou vaardighede oefen, jou bes doen met jou huiswerk, luister, vriendelik wees en ander help en kies om tyd met God te deur te bring. Liewe Vader God, ek loof U dat U saam met my is in moeilike tye en in goeie tye. Dankie God dat U my hartseer en moeilike ervarings verander in mooi en wonderlike dinge net op die regte tyd. Ek is jammer God dat ek soms te maklik opgee en dat ek vergeet het om U te vertrou wanneer die lewe moeilik geraak het. Help my om ander te seën en U te vertrou al wat gebeur wat ook al in my lewe. Ek bid vir die mense wat groot uitdagings het. Mag hulle U lief en aanmoediging voel. Help my om hulle ook aan die moedig en lief te hê. Amen. Jesus, laat dit wil ons horen. Konferensie Junior Jeug en Adventiste Kinderbedieninge